Rocco vertel my in Pretoria, in Charlesstraat, daar daai wêreld in Brooklyn. Daar's 'n van 'n profi op kampus met so 'n Nederlandse van. Hy is in Nederland gebore. Ek kan nou nie onthou wat die van was nie, maar hulle dog toe nee, kom hulle bel hom hier van 'n tiki box af, hier van 'n publieke telefoon en net hom probeer sê hulle vir hom, kom ons noem hom meneer Winsemius, ek kan nou nie sy van onthou nie. Meneer Winsemius, dis die staatsraad hier, ons wil net u vra om asseblief dadelik u ligte af te sit. Hier is 'n elektriese tekort op die oomblik en 'n krisis op die lyn, te veel spanning op die lyn. As u dit nie nou dadelik doen nie, gaan u vir die res van die aand ongelukkig nie elektrisiteit hê nie. Man, nie links nie nie. Waar is die luisterseuns? Moet nou asseblief nie met my kom gekskeer nie, ek weet dis 'n grappie. Hou nou asseblief op. Sit die telefoon neer. Ag, lag die twee. Stap so in die straat af nou daar verby sy huis. En yesterday Rocco sê, net toe hulle by sy huis kom, hier lê 'n motorfiets se uitlaatpyp wat afgeval het. Natuurlik, wat doen jy met 'n motorfiets se uitlaatpyp? Man, jy slinger hom sommer so hier oor 'n boom of 'n ding, jy weet. Moet iets met hom doen. Jy kan hom nie daar lê nie. Hy vat hom so in hy mik so in hy. Wow, gooi hom so lekker hoog. Raai wat. Die stupid pyp val bo op die elektriese drade en hy vang albei gelykertyd. Boom. Meneer Winsemius se huis is in donkerte gehul. O, magtig. Natuurlik was dit heeltemal toevallig, maar maak hulle wegkom. Hy sê natuurlik daai dae was die staatsraad nie baie vinnig op hulle pos as daar so iets aangemeld is nie. So hy seker ou moes tot die volgende dag of miskien langer wag om sy elektrisiteit aan te kry. Mense nou graag wil weet wat het daai ou gedink toe hy nou besef het, jy weet, dis nou wat met hom gebeur het.